Vlok, wanneer dit kom by die afronding van lammers, is dit baie belangrik dat die regte tipe lam eerstens gekies word. Waarna moet 'n boer daar kyk? Gerrit, ons boere sal baie onder mekaar gesels en hierdie ras bokant daai ras verkies, maar jy kan met enige ras baie groot sukses behaal in die voerkraal. Hy moet net die genetiese potensiaal hê om te kan groei. Wat is die fisiologiese kenmerke? Waarna kyk ons spesifiek? Jy moet goeie behou vleisvorm hê. So met ander woorde, dat hy goeie boude, hy moet 'n lang lam wees, hy moet mooi diepte hê, dis baie belangrik. En dan wat net so belangrik is natuurlik die voeding. Wat se tipe kos gee ons vir hierdie lam? Die eerste plek, mense gebruik nie 'n selfvoeder in die voerkraal nie. Dit verlaag inname en dan moet die rantsoen reg gebalanseerd wees. Met ander woorde, 'n hoë energie-inhoud, 'n hoë proteïn-inhoud met ook dan nou jou minerale en spoorminerale met goeie verteerbaarheid. Fout wat die boere baie keer maak, hulle wil minder mielies insit en meer rifoer insit om die rantsoen goedkoper te maak, maar dit maak jou koste per kilogram massa toename aansienlik meer. Ja, so in hierdie geval is goedkoop eintlik maar bietjie duurkoop op die lang. Dis reg, ja. So, hoe moet die kraal lyk, jou infrastruktuur om 'n lammer suksesvol af te rond? Waarna kyk ons alles? Ja, daar's baie goed wat ons in aanmerking moet neem, 'n kripspasie van so 10 cm per lam, vreespasie moet beskikbaar wees. Daar moet skoon koel drinkwater beskikbaar wees in 'n krib en hy moet daagliks gewas word. Dan 'n kraaloppervlakte per lam van so 1.5 na 2.5 vierkante meter en dan so 0.5 vierkante meter skadu ook.